Goeiemorgen, vrienden, baie welkom op hierdie maandagochtend bij ons show het oordenkings. Ons waardering terugvoer geweldig baie. Ek en Anton het ongelooflike waardering voor al die boodskappen wat ons krijgt van mensen wat voor ons hierop antwoord. So baie dankie daarvoor. Vrienden, vanochtend praat ons oor die hele saak van rentmeesterskap. Ek wil vir ons een tekst lees uit 2 Korintiërs 9 uit, vanaf vers 6. Die punt is, wie karig saai, sal karig oes, en wie oorvloedig saai, sal oorvloedig oes. Laat elkeen gee soos hy vooraf in sy hart besluit het, nie met droefheid of onder dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Ons lees tot sover. Vrienden, die hele saak van rentmeesterskap is eindelijk een saak wat redig diep in my en jou hart inkyk. En dit is een vraag oor, hoe denk ik oor my besittings? Hoe denk ik oor my geld? Gelovig gesproke, gaan ek en jy moet leer om te besef, dat dit wat ik het, dit wat ons ontvang, is een gave uit die hand van God uit. En nog meer as dat het een gave uit die hand van God uit is, gaan ons eindelijk op een punt moet kom, waar ek verstaan, maar dit is Godsinne. Ek is bloot die bestuurder hiervan. Niks is myne nie. Hierdie selfoon is nie myne nie, die rekenaar is nie myne nie, my kar is nie myne nie, my bakkie nie. Dis alles Godsinne. Alles in hierdie huis is Godsinne. Dis sy besittings. Ek kan dit geniet. Die geld wat ek kry ook is nie my geld nie, dis Godse geld. En vrienden, daarom is die eerste stap, denk ek, nie maar om te dink, ok, ek gee dankoffer, en, weer eens, dit moet een saak van geloof wees, dit moet een saak tussen jou en God, is waar jy gaan bid, en dan onthou hierdie vers, God het die blymoedige gewer lief, moet nie gedruk voel, of jy moet dit nou doen, of God se guns, of sy goedheid te koop, of iets, dit werk nie so nie, jy kan dit nie, vir God manipuleer met dit nie, jy gee dit uit 'n diep besef, maar God voorsien vir my, hy gee vir my iets om te eet en te geniet, en daarom kan ek iets teruggee. Maar wat van die ander geld? Ek denk nie ons kan net leef en sê, maar dit is myne, ek kan met dit maak wat ek wil nie. En nou gaan ons roekeloos om en ons gaan dobbel een bedrag uit, want ek mag mos, ek is my ontspanning. Ek denk nie, ek kan so met Godse geld omgaan nie. Of ons gaan koop net nog goed. Gaan kyk net klaar in die huis. Hoeveel besittings het jy? Hoeveel klere is daar? Wees net eerlik, hoeveel klere is daar wat jy dalk nog nooit eens aangehad het? Hoe is dit een goeie teken van rentmeesterskap? Ons gesteldheid op nog goedkoop, dat ons nie eens weet waarom alles in te pas nie. Kyk maar wanneer een mens moet gaan trek, hoeveel goeders ons by mekaar maak en moet weggee, want daar is net die plek vir alles nie. Ons het net te veel besittings. Blykbaar sê navorsing dat mense koop nou dubbel die hoeveelheid as wat mense 50 jaar terug gedoen het. En dis per individu, dis nou nie die globale prentjie nie, elke mens, die hoeveelheid wat een mens 50 jaar teruggekoop het, en dit wat een mens nou koop, het verdubbel. En dis nie kos nie, want kos het mense nog altyd nodig gehad, hulle eet het. Maar dis allerhande gadgets wat ons geld op spandeer, ons wil al hoe meer en dieder fone hê. Is dit regtig nodig? Is dit regtig die gesindheid van afhanklikheid en nederigheid wat ek uitleef? Ek en jy gaan moet bid dat die Heer ons bevry van ons gesteld wees op besittings en geld. En die manier hoe ons bevry gaan word van dit is om goed weg te gee. Julle, dis bevrydend, dis absoluut bevrydend om net te kan gee. Maar wanneer laas het jy net gegee?
Ek sien het, ek sien met watter vreugde mense goed gee. En laat ek sommer reguit vir u sê, die meeste van die gevalle, is dit mense wat ook nie baie het nie, maar hulle het soveel vreugde daarin, om te kan gee. Hulle harte is skatryk. Ons gaan moed leer, om met minder klaar te kom, ter wille van die geestelike waarde van het. Gaan nie oor financiële beplanning, he. Dit is een ander saak. Daarom oor moet jy met iemand praat van iets van, wat iets van finansies sal weet. Ek weet niks van dit af. Maar wat ek weet is die geestelike waarde van leer om met minder klaar te kom en minder besittings te hê en minder gesteld te wees om net heeltyd nog goed te koop. En mag die Heere ons vrygewig maak. Mag ons vrygewig wees en net goed begin uitdeel. En kyk wat die vreugde ons beleef in dit. Ek wil vraag gaan bid hier oor. Vraag vir die Heere of hy deze Heilige Gees vir jou sal wys. Is hierdie op jou van toepassing? Is dit nie? Geliefde vriende, kom ons bid saam. Genadige God, hoor my gebed. Laat die genade my genadiger maak teenoor ander. Die liefde my meer liefdevol laat optree. Mag die vrede my inspireer om een vredemaker te wees. Die krag my bemagtig om die magteloses te help. Die oorvloed my inspireer om die armes en lydenis te versorg. En die liefdevolle teenwoordigheid my dring om hulle wat eensaam is te besoek. Dit vra ek in die naam van Christus, wat al hierdie seëninge oor my uitstort. Amen. Vriende, mag jy regtig 'n mooi week hê. Net gou van die afkondigings. Ons verkoop Vrydag roosterkoeke, R6 per roosterkoek. Ons wil vra, as daar iemand is wat dalk vir ons hout wil skenk, is jy baie welkom. As al mense is wat deeg wil maak, jy is ook welkom. Maar ek het ook mense nodig om te kom help. Ons gaan die oggend so van 10:00 af vure aansteek. As jy bereid is om te kom help, sal dit ongelooflik waardevol wees. Ons wil ook, wanneer dit klaar is, mense hoef nie te wag tot watter tyd die middag nie. Ons vermoed die roosterkoeke gaan van 1:00 af al reg wees, die eerstes. En as jy bestel het, en jy wil dan al jou nou kom haal, is jy meer as welkom. Party mense kan dit eers later kom haal. Dis reg, ons gaan wag vir jou. Haas nie druk op jou nie. Maar dit is ons nou baie lekker, om dit vir 'n middagete te eet. So jy hoef nie te wag nie. Baie dankie ook vir julle ondersteuning, en al die projekte wat ons doen. Ons is rarig, dit maak ons nederig, om dit te sien, hoe mense uitreik, en hoe mense kom help. Baie dankie daarvoor. Groete vir u.